Hallo, ek is Alexander Clifford Farrell. Ek speel darts vir 'n lewe en ek gaan oorsee gaan vir darts. My bynaam is Alexander Tazen Farrell. Ja, Tazen. En die mense noem my ook Thunder Zander. Dankie. My naam is San Marie Cronje, ek is die joernalist vir die Suidkaap Forum en ons het 'n bietjie hier by Zander kom kuier. En ek gaan nou my hand hier op die bord sit en dan gaan hy nou die pijltjies om my hand gooi. So jy moet nou duim vasthou dat hy nie my hand raak gooi nie. Hy gaan nou vir ons wys. Wat aan die regterhand of linkerhand? Enig. Kom ek smak so. Ok. dis al my... Ja! Ja! En hy het my nie raak gooi. Dankie, Zander. Sier.